Gereformeerde Kerk Daspoort is hierdie jaar geseënd om die vierde opeenvolgende jaar die Woord aan die Woord konferensie aan te bied. Die Woord aan die Woord konferensie is 'n geleentheid waar ons besin oor wie die Here is. Ons doen dit deur om na prediking te luister. Dit is 'n geleentheid van 6 preke oor die naweek, 2 op die Vrydag aand, 3 op die Saterdagoggend, met 'n paneelbespreking op die Saterdagoggend en dan ook vir die wat kan die Sondagoggend erediens. Nie ons besin net oor wie die Here is. En hierdie jaar is ons tema spesifiek om te dink oor wie is Jesus Christus, wie is ons verlosser. Vrydag aand gaan ons kyk na hom as ons verlosser en die fokus dan Saterdagoggend is hoe lewe ons in sy lig as Christene. En Sondagoggend wat openbaar die woord, die ganse woord van ons Here Jesus Christus. Die verskillende sprekers, Godvreesende manne gaan vir ons kom bedien met die woord. Dis die doel, om te groei in die geloof, mekaar te kan leer ken en die evangelie te kan uitdra en toegerus te kan wees onder die geklank van die Here se woord. Hierdie geleentheid hierdie jaar is 6 tot 8 Junie 2025. En dis 'n kosbare geleentheid. Gaan asseblief na ons webtuiste toe, daar is die inskrywingsvorm, daar is die program en al die inligting rondom die sprekers wat jy graag sou wil hê en nodig het. Dit is ook op ons Facebookblad. En gaan kyk daarna, kontak vir myself of soos op die program en ook aan die einde van hierdie video vir ouderling Japie Venter en ouderling Fanie Viljoen. Hulle nommers is bo op die program om hulle te skakel. Mag jy hierdie wonderlike naweek van prediking onder die geklank van die Here se woord saam met ons kom maar dit meemaak.